Het jy al ooit gedink 'n kat kan slimmer wees as enige mens en selfs sy eienaar ryk en gelukkig maak? Hou vas, want vandag vertel ek vir jou die storie van die gestewelde kat. 'n Kat so slim dat hy die wêreld op sy kop kan draai. Daar was eens 'n jong man wat sy hele erfenis geërf het van sy pa. Maar ongelukkig was dit net 'n kat. Nie net 'n gewone kat nie, maar 'n kat wat 'n paar baie besondere planne in sy kop gehad het. "Ek gaan jou op 'n avontuur neem," het die kat gesê. "Maar eers het ek iets nodig. Stewels." Die jong man het verbaas gekyk. "Stewels? Katte dra nie stewels nie." "Wel," het die kat geantwoord. "As jy vir my die stewels gee, sal ek jou laat ryk word." Die kat het sy stewels aangetrek en sy planne begin uitvoer. Hy het mense oortuig dat sy baas die rykste man in die land was, deur slim boodskappe en pragtige geskenke aan die koning te bring. Hy het selfs groot jagte gegee namens sy baas, maar altyd met slim planne, totdat hy self die prooi gevang het. Die koning het beïndruk geraak en gesê: "Wie is hierdie wonderlike jong man wat my so vreeslik beïndruk?" Die kat het altyd gesê: "Dit is my meester, die eienaar van die land." Maar toe kom die groot uitdaging. Die bose trol wat die kasteel beset het en die land van die kat se meester se pa gesteel het. Die kat het sy stewels vasgemaak en gesê: "Moenie bekommerd wees nie, ek sal dit oplos." Met sy slimheid en vinnige planne het hy die trol mislei, die kasteel teruggekry en alles teruggebring na sy meester. Die jong man was van daardie dag af ryk en gerespekteerd. Alles danksy sy slinkse dapper kat. En so het die gestewelde kat gewys dat slimheid, moed en 'n bietjie dapperheid selfs die grootste probleme kan oplos. Die jong man het geleer dat soms selfs aan die onwaarskynlikste plekke, soos 'n kat se hart en kop, daar groot wysheid en moed lê.